Eita, slimmer werk begin hier. Eita. Hallo en welkom by deel 2 van Aitsa. Ek is Piet en vandag gaan ek vir jou wys hoe om 'n faktuur te maak met AI. As jy onthou, laasweek het ons hierdie blaar gemaak waar ons die logo ingesit het en ook die besigheidsdetails. As jy sien, hierso is die besigheidsdetails. Ons het ook die skill create wat om kwotasies mee te maak. So daar sien jy Sarel Seemonster se kwotasie is daar wat ons gemaak het. Ek het dit so half afgesny in die vorige episode. Ons moet dalk vir Claude vra om net bietjie orde te skep ook hierso, maar kom ons gaan in Claude in en kom ons vra net. Ons kyk wat gebeur. Ons sê, "Hi Claude, Karel Kat accepted his quotation. Please create a tax invoice for him." En dan kyk ons wat gebeur. Miskien werk dit. Probeer is die beste geweer. En dit lyk of hy amper daar is. Ons gaan nou maar moet sien hoe lyk dit. Kom ons kyk wat pop uit. En daar kom hy terug. Hy sê, "I noticed the VAT number one digit short." Kan jy dit glo, né? So hy weet die VAT-nommer is verkeerd. Ek het nou sommer net 'n nommer daar ingetik. Nie gedink hy gaan dit optel nie. So kom ons kyk wat sê hy. En gaan nou op ons oopmaak. Daar is die tax invoice. Lekker man, Claude, fantasties mooi gedoen. Jy sal sien hy vat screenshots as hy dit oopmaak om seker te maak dis reg. Kom ons sê hierso, hier kan jy sien die tax invoice is reg. Daar's niks daarmee fout nie. VAT-nommer is in. Fantasties. Goeie werk, ou Claude. Dit was nou baie maklik. Nou kan ons vir hom sê om 'n bietjie orde te skep. Claude, jy moet 'n bietjie netjies maak daar. Tidy up our folder and create a folder for quotes, invoices, skills and whatever. Wat ook al daar nog is, ek het gesien daar's klomp scripts en goed in. Sê ons vir hom "and save it in the appropriate spots." Kom ons kyk wat sê hy. En hy het begin nou. Okay, so hy sê allow om files te delete. Ek neem aan hy het gecopy en paste. Daar sal jy sien hy het layers create met die invoices in, met die quotes in, met die skills in. Dit is die quotation skill. Dit herinner my ons moet vir hom vra, "Please create skill," maak dit new invoices of new invoice to create tax invoices. So dit is deel 2 in die sakkie. Ons het vandag 'n faktuur gemaak met die hulp van Claude. Ons het 'n bietjie daai leer orde geskep daar dat dit bietjie netjieser is. En ons het 'n skill gemaak laat ons die volgende keer as ons 'n faktuur wil maak, druk jy net /new invoice en jy gee vir Claude die besonderhede om die faktuur te maak. Net so vinnige terugblik, so ons het die leer gemaak, ons het 'n logo in die leer geplak, ons het die besigheid se besonderhede in die leer geplak en toe het ons 'n kwotasie gemaak vir Karel Kat in die eerste deel. Ons het die kwotasie skill gemaak wat dit nou vir jou baie vinnig maak om nuwe kwotasies uit te maak. Ek groet julle. Ek is Piet en ek praat weer met julle in die volgende video. Tot dan toe.